Dit is baie lekker om weer hier te wees en weer nuwe gesiggie te sien. Ek het nie vandag my rokkie aan nie. Dit was 'n bietjie 'n kort besige dag gewees vandag. Om 'n bietjie vir julle die agtergrond te gee. Ek help ook vir Stoffies en Mariaan by Treebags. Ek sit agter die naaimasjien en ek naai daai sakke. 'n Mooi Afrikaanse woord, né? Nee? En ek help hulle ook met hulle finansie en die administrasie en daai tipe van goedjie, papierwerk, kantoorwerkies. Dan doen ek ook HR vir die klein besighedjies wat klein net een of twee of drie werknemers het. Ek hanteer dit vir hulle, die salarisse elke maand. So ek doen dit op vryskut. As jy hulp nodig het met dit, praat met my. Maar my fokus is by my boerin roompies. Jacoba gebruik al reeds my gesigroompie. Praat ek wel oor of sy dit geniet of nie. Kyk mooi na haar vel. En ons mannetjie hier voor, Wimpie, met al sy eienaars, 2 weke terug het hy homself om so seer gemaak. Hy het my wondroom gevat en dit het hom mooi gesond gemaak en hy het vir my net te vertel hy was by 'n wond suster ook gewees en hy het haar vertel van my roompies en sy het gesê "Shanana". So daar sy, nee. En ek het 'n special aan vir Kersfees. Jy kan twee potjies koop in plaas van R120 vir die velroom en R135 vir die wondroompie, kry jy twee potjies vir R240. So gesels met my en Boeta ook, of ek kan dit hier vir julle bring. Daar's is nog een hier, nee. Maar sy. So ek is net hier op my hoek. So ja, kom gesels met my. Dankie julle. Michelle.